Ek rook verskriklik baie. Ek het al baie probeer ophou, maar niks. Ek wil nie sommige klere aantrek nie omdat ek hier maklik voel in dit. Hi my skat, ek is so trots op jou dat jy eerlik is. Dit is nie maklik om op te maak oor goed wat jou emotionally en geestelik dreineer. En onthou asseblief, jou waarde lê nie in hoe jy lyk, hoe skraal jy is of in die stryd waarmee jy worstel nie. Jy is steeds mooi, waardevol en geliefd. Jy is waardevol simply omdat jy bestaan, omdat God vir jou gemaak het. En met jou roekery, moenie nou tou opgooi omdat jy al baie probeer het en gefail het nie. Baie mense val terug voordat hulle permanent ophou en ek is een van die mense. Begin stadig met jouself. Moenie jouself haat in die proses nie. Probeer ook kyk wat trigger jou rook. Is dit stres, emosies, gewoontes? Werk daarvan af. Wanneer dit kom by jou liggaam, moenie wegkruip vir klere wat jou gelukkig maak nie. As jy mooi voel in iets, dra dit. Ons is klaar met opinies van ander mense. Wat gaan die mense dink as ek dit aan het en ek lyk so? Ons is klaar met dit. En hoe doen ons dit? Jesus, wat sê hy oor my liggaam? Jou liggaam verdien liefde ook. Selfs in die seisoen waar jy nog leer om gemaklik met jouself te wees. Ek bid dat God jou sal versterk, genesing bring waar jy swaar kry en jou sal help om weer jouself met sagte oë kan sien. Ek bid vir jou.